Vir die van julle wat my goed ken, sal weet dat dit is hoe my beste dag begin. Hier staan my koffie nog nie opgedrink nie. Hier staan my suurlemoen tee vir ons seuns nog nie aangeraak nie. Miskien moet ek eers gou dit doen. Ag Here Jesus, terwyl ek so in die tuin staan, bid ek vir elkeen van my en Christel se seuns. Ek bid sommer vir Magda se seun, Teresa se seun, Maret se seun. Ek het vanoggend nou al hierdie plantjies uitgeplant en die son is aan die uitkom. So dit is amper 8 uur. Dan kan ek 'n bietjie gaan oefen in Rooieskraal. Oh, is dit nie beautiful nie? Ek moet 'n sonbril aansit vanoggend. Wat meer kan 'n vrou voorvra? En dan as ek terugkom, is my plantjies reg vir nog 'n bietjie water en dan kan ek in die swembad spring. Thank you, Lord. I am ready for a successful, beautiful day filled with exercise, joy, fun, die wasgoed hang al buite. Goodness, kindness and faithfulness.